Môre julle. Okkie op sy stoepie, Okkie van Newcastle, Okkie met twee K's en Stoepie twee P's om dit te beklemtoon. Silent Night, wat ons gaan doen. Sy ritme vir die beginners, ons gebruik 'n G. Ons gebruik 'n D. Ons gebruik 'n C en ons gebruik 'n G. Julle liedjie kan so gespeel word al is jy gevorder, hy klink net beter op die oor as jy met oop akkoorde speel. Goed. En dan gaan ons kyk na hoe speel ek 'n wals? 'n Wals op die G. Al die akkoorde is in die PDF file wat ek vir julle vroeër die week gegee het, so gaan kyk as jy bietjie vashaak. As ek my G speel, dan vat ek my duim, speel op die boonste snaar en ek speel af, dan speel ek bas af, af en ek wil hoofsaaklik my onderste vier snare tref. Dan sê ek 1 2 3 1 2 3. Die D, vat my duim, my regterhand se duim, speel die vierde snaar. Dan speel ek 1 2 3 1 2 3. Dis die ritme op die D. Dan op die C speel ek met my duim, regterhand duim, speel ek my vyfde snaar, speel ek 1 2 3, dan die onderste snare C 2 3 G 2 3 D 2 3 C 2 3 G 2 3. Oefen dit baie baie stadig. Dis die geheim van om die ritme en die goed makliker baas te word. Okay, nou gaan ons kyk na finger picking. Arpeggio. Vingerstyl. So dan vat ek nou met my G, pluk ek die boonste snaar met my duim. Dan vat ek my wysvinger en ek sit hom by die klankgat op die derde snaar. Dan vat ek my middelvinger, sit hom op die tweede snaar en ek vat my ringvinger, sit hom op die eerste snaar. En die hele tyd in die liedjie gaan ek aan onderste drie snare, soos by my solo snare, en my duim gaan dan die bassnare speel. Goed, daar's my G en dan speel ek 1 2 3 1 2 3. Wat ek met my regterhand doen, ek trek my hande in na my handpalm toe as ek speel en my skouers ontspan, my gewrig ontspan, my liggaam ontspan, dan is dit makliker. Dan speel ek 1 2 3. Dan op C pluk ek, iemand vir my hoeter geblaas. Dan sê op C speel ek die vyfde snaar 1 2 3 en ek speel nog steeds sy onderste drie snare saam. Op die G boonste snaar, C vyfde snaar met die duim en dan die D, die duim die vierde snaar 1 2 3 1 2 3 G 2 3. En weer eens, as jy beginner is, dan speel jy die liedjie so net afwaarts. D en C en G ensovoorts. Ouens, julle moet 'n lekker naweek hê. As julle enige probleem het, vra my. Ek noem dit nie probleem nie, ek noem dit 'n leerskool. Geniet julle naweek en beste vir julle almal.